Het jy ook familie wat oorsee is? Mense wat hulle rykdom in die buiteland moes gaan soek het, want in Suid-Afrika is daar net nie genoeg geld nie. Daar's net nie genoeg werksgeleenthede nie. Wel, twee van my broers sit ook in Australië. En die jongste ene gaan vandag uitvind, is dit 'n seentjie of 'n dogtertjie? Ons gaan die gender reveal binnekort doen. Maar hierdie is waar die verskil by my besigheid inkom. My besigheid gee vir my die geleentheid om dollars in Suid-Afrika te verdien. Ons het ongelukkig nie hiervan geweet voor my broer hulle oorsee gegaan het nie. Andersins kon hulle hier in Suid-Afrika by ons gebly het. Maar intussentyd gee my besigheid nou vir my die geleentheid om Australië toe te kan vlieg. Ten minste een keer 'n jaar kan ek gaan kuier, want ek het 'n aanlyn besigheid wat vir my gewys het hoe ek in dollars kan verdien. En nou leef ek my beste lewe. Ek het nie meer 'n baas nie en ek lewe volgens my terme. Ek sit 2 ure 'n dag in en verder geniet ek die lewe. Hierdie sou nie vir my beskore gewees het as ek nie in 2023 reeds die besluit geneem het nie. Maar vandag kan jou beurt wees. Vandag kan dit jou kans wees as jy moeg is daarvoor om elke jaar, elke maand, elke week en elke dag te struggle. En jy is op daarvoor. Sê vir my gereed en ek help jou.